Hallo en baie welkom by vandag se Simple Science Potgooi. Vandag kyk ons spesifiek na Newton se wette. Dis natuurlik 'n baie belangrike deel van fisiese wetenskappe vir jou nasionale senior sertifikaat, jou graad 12 eksamen. Ja, ons het jou notas en die KAB verriglyne hier voor ons. Ja, presies. Die idee is om jou te help om die groot prentjie te sien. Hoe werk hierdie wette? Hoe pas alles in mekaar? En baie belangrik, hoekom is dit nuttig? Ons sal ook sommer kyk na 'n paar foute wat jy weet, geneig is om te maak in die eksamen. Klink goed. So, waar begin ons? Miskien net by die begin. Kragte. Jou notas sê dis basies 'n stoot of 'n trek. Dis dit, ja. 'n Interaksie wat 'n stoot of 'n trek veroorsaak. Dink aan gewig. Dis mos swaartekrag wat jou aftrek. Dan is daar die normaalkrag, die krag waarmee die vloer of tafel terugstoot. Reg, en wrywing, die een wat dinge moeiliker maak om te skuif. Ja, wrywing en spanning in 'n tou of kabel. En natuurlik, as jy self iets stoot of trek, is dit 'n toegepaste krag. Goed, so daardie normaalkrag en, dis altyd loodreg op die oppervlak, né? Maak nie saak of dit plat of skuins is nie. Presies, altyd 90 grade met die oppervlak. Dis 'n baie belangrike punt. Wrywing, aan die ander kant, die F, werk altyd parallel met die oppervlak en dit werk beweging teë. En daar's mos twee soorte wrywing waarna die handboek verwys. Staties en kineties. Korrek. Statiese wrywing is die krag wat keer dat iets begin gly. Dit kan groter word tot op 'n maksimum waarde. Sodra jy harder as dit stoot en die ding begin beweeg, Dan vat die kinetiese wrywing oor. dan vat kinetiese wrywing oor. Ja, en dis gewoonlik 'n bietjie kleiner as daai maksimum statiese wrywing en dit bly konstant terwyl die voorwerp gly. Wrywing is oral, dis hoe ons kan loop. Sjoe, ja. Nou, om sin te maak van al hierdie kragte wat op een voorwerp kan werk, sien ek julle gebruik baie diagramme. Kragtediagramme en vryliggaamdiagramme. Absoluut onontbeerlik. Veral die vryliggaamdiagram. Dis waar jy die voorwerp sommer as 'n kolletjie, 'n punt voorstel, en dan al die kragte wat op daardie een voorwerp werk as pile inteken wat van die punt af uitwys. Dit maak dit seker baie makliker om te sien wat aangaan, veral op daai skynsvlakke waarvan jy praat. Ja, veral daar. Want op 'n skynsvlak moet jy gewig Fg opdeel. Jy weet, in komponente. Een wat parallel aan die vlak aftrek en een wat loodreg in die vlak indruk. Dit's 'n klassiese probleem daai. Ek kan sien hoe mens daar 'n maklike fout kan maak met die hoeke en so. Wel, dit bring ons mooi by Newton se eerste wet, die wet van traagheid. Dit sê basies 'n voorwerp hou aan doen wat hy doen. As hy stil staan, bly hy stil. As hy beweeg, hou hy aan beweeg teen dieselfde spoed en in dieselfde rigting. Tensy 'n krag hom forceer om te verander. Presies. Tensy daar 'n netto of 'n ongebalanseerde krag op hom inwerk. Dink aan jou veiligheidsgordel in 'n kar. Die kar stop skielik. Maar jou liggaam wil aanhou vorentoe beweeg. Ja, die gordel moet dan daardie ongebalanseerde krag verskaf om jou te stop. Dis Newton se eerste wet in aksie. En dis 'n gewilde eksamenkonteks. Goed, en dan die tweede wet. F net is ma. Dis seker die een wat ons die meeste in berekeninge gebruik. Dis hy, ja. As daar 'n netto krag op 'n voorwerp is, die kragte balanseer nie uit nie, dan sal daardie voorwerp versnel. En daardie versnelling, A, is direk eweredig aan die netto krag F net. So, groter nettokrag beteken groter versnelling. Ja. En dis omgekeerd eweredig aan die massa. So hoe groter die massa, hoe kleiner die versnelling vir dieselfde krag. Jy gaan hierdie wet gebruik vir enkelblokke, huisbakprobleme, twee blokke wat met 'n tou verbind is. Reg, en 'n belangrike punt uit die riglyne, onthou om F net is A apart toe te pas vir die X en Y rigtings en vir elke voorwerp in 'n stelsel as daar meer as een is. Baie belangrik, ja. Wees sistematies. Dit lei ons dan na die derde wet. Vir elke aksie is daar 'n gelyke en teenoorgestelde reaksie. Die aksie-reaksiepare. Hier raak mense soms bietjie deurmekaar. Die belangrikste ding hier wat jou notas ook beklemtoon, is dat hierdie twee kragte op verskillende voorwerpe werk reg. Presies. Hulle werk nooit op dieselfde voorwerp nie, so hulle kanselleer mekaar nie uit nie. Dink aan 'n boek wat op 'n tafel lê. Die boek druk af op die tafel, dis die aksie. Tafel druk opwaarts terug op die boek, dis die reaksie.
twee kragte, ewe groot, teenoorgestelde rigtings, maar op verskillende goed. Net so. Of die aarde wat 'n appel aftrek en die appel wat die aarde optrek. Die kragte is ewe groot, al sien ons net die effek op die appel, omdat die aarde se massa so enorm is. Goed. Laaste groot konsep. Newton se universele gravitasiewet. Ja, die een sê dat enige twee voorwerpe in die heelal wat massa het, mekaar aantrek. Die krag hang af van hoe groot die massas is. Groter massa, groter aantrekking. Korrek. En dit hang af van hoe ver hulle van mekaar af is. Hoe verder weg, hoe swakker die krag. En dit word spesifiek swakker met die kwadraat van die afstand tussen hulle middelpunte. En dis waar die idee van gewig vandaan kom. Gewig is eintlik maar net die aarde se gravitasie-aantrekking op 'n voorwerp. Presies, gewig, W, is daardie spesifieke gravitasiekrag. Ons bereken dit mos as W is gelyk aan mg, massa maal die gravitasieversnelling g. Gewig is 'n krag, ons meet dit in Newton. Terwyl massa m net die hoeveelheid materie is, gemeet in kilogram. Ja, en jou massa bly altyd dieselfde, maak nie saak waar jy is nie, aarde, maan, Mars. Maar jou gewig sal verander, want G is anders op verskillende planete of maane. Dis 'n baie algemene fout in eksamens, né? Om massa en gewig te verwar. O ja, absoluut. Maak seker jy ken daardie verskil. Massa in kilogram, gewig in Newton. Goed, so. As ons alles saamvat, Newton se 3 wette gee ons die gereedskap om beweging en kragte te verstaan. Diagramme is superbelangrik om probleme te visualiseer en die gravitasiewet wys hoe alles met massa aan mekaar verbind is. Ja. Vir jou NSS-voorbereiding, oefen, daai vryliggaamdiagramme. Maak seker jy kan kragte korrek en komponente opdeel, veral op skynsvlakke. Kies 'n positiewe rigting en bly daarby met jou tekens. Wees sistematies en onthou altyd die verskil tussen massa en gewig. Hier is nou net 'n laaste gedagte. Newton se wette werk fantasties vir die dinge wat ons elke dag sien. Appels wat val, karre wat ry, planete wat wentel. Maar, beskryf hulle absoluut alles? Wat van goed wat ongelooflik klein is, soos atome, of goed wat amper teen die spoed van lig beweeg? Is Newton se wette nog steeds die hele storie daar? Iets om oor te wonder. Dit was vandag se Simple Science potgooi oor Newton se wette, spesifiek vir jou graad 12 fisiese wetenskappe. Sterkte met die voorbereiding.